Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons hoor altyd by 'n troue, of dit nou Engels of Afrikaans is, maar Engels gewoonlik, "With the power vested in me, I now pronounce you husband and wife." The power that is vested in me, die krag wat aan die mag wat aan my toegeken is. Jy sien, dit is gewoonlik 'n kommissaris wat dit kan sê, of 'n huweliksbevestiger wat dit kan sê, iemand wat die magtiging het om daai woorde te uiter en dan die huwelik te voltrek. En nou ons het ook mag en ons het ook autoriteit gekry, net soos die kommissaris, net soos die huweliksbevestiger. Die mag en die autoriteit wat Jesus vir ons gegee het, is ons sal op slange en skorpioene trap. Ons sal gif drink en niks sal oor ons kom nie. Hy het vir ons mag gegee om die vyand te weerstaan. Hy het vir ons mag en autoriteit gegee om die vyand te bestraf. Hy het vir ons mag gegee om wenners te wees. Jesus het jou mag gegee ver bo jou denke en verwagtinge. Het hy vir jou mag, krag en autoriteit gegee. Autoriteit, meer as wat jy dink. Krag, meer as wat jy dink. Gebruik dit wat Jesus vir jou gegee het. Al die mag wat hy jou gegee het, is in jou hande. Wat maak jy met hierdie mag? Vat jy maar nou net die aanvalle? Vat jy maar nou net die aanslae van die vyand? Nee, moenie. Jy het mag, jy het autoriteit. Werp dit weg in die naam van die lewende koning. Gebruik die mag en die autoriteit en die gesag wat die koning van konings vir jou gegee het. Herlewingsgroete.